Welkom. Menslike hulpbronne is meer as net werwing en papierwerk, dis 'n strategiese vennoot in interne bemarking. In toerisme, waar diens sukses definieer, verseker dat werknemers in lyn is met die handelsmerk se waardes, gemotiveerd is om te presteer en toegerus is om uitsonderlike gaservarings te lewer. Werwing en seleksie behels die aanstelling van personeel wat by die handelsmerk kultuur pas. Eko-oorde hier byvoorbeeld personeel wat natuurbewaring waardeer. Aanboording stel nuwe werknemers bekend aan waardes en standaarde. Byvoorbeeld oriëntasiesessies by gastehuise. Opleiding en opgradering behels die bou van diensvaardighede en handelsmerkkennis. Byvoorbeeld kulturele opleiding vir toergidse in erfenisterreine. Prestasiebestuur behels die erkenning en beloning van uitnemendheid, soos werknemer van die maand by Wildlotgis. Werknemerbetrokkenheid behels om te verseker dat personeel gewaardeerd voel. Byvoorbeeld spanbou-uitstappies by toerismemaatskappye. Ten slotte herdryf die hart van interne bemarking. Deur talente koester en 'n sterk werkplekkultuur te versterk, help toerisme ondernemings om loyale spanne te bou en op hul beurt loyale kliënte.